Die volgende program bevat inlichting rondom medische kwesties en moet nie as 'n alternatief tot advies van jou dokter of professionele gezondheidswerker beskou word nie. Ons het gebou in 'n lewe soos enige normale kappel. Ons huis, die werk wat ons gedoen het. Ons was sterk op pad totdat dit gebeur het. Die dokter het vir my en haar ma ingeroep en vir ons gesê, hy gee vir haar omtrent 6 weke om te leef. Dit was 'n groot skok. Sy het nie gerook nie, sy het nie gedrink nie. Sy het gesond gelewe. En vir ons was dit, hoekom kan sy dit? Ontdek die aangrypende stories van gewone Suid-Afrikaners wie se lewens verander is deur ernstige mediese uitdagings. Gelukkig weet jy ook, dit gaan verby. Hoor hoe hulle die krag moet soek om aan te hou veg. Absolutely, I still don't believe that I was lying in bed. Wie hulle ondersteun deur die moeilikste tye. Ons het op daai punt besef ons kort hulp. En leer hoe belangrik dit is om vroegtydig na jou eie gesondheid te kyk. Kontrasepsie en seksueel oordraagbare siektes is beide onderwerpe waaroor ons nie maklik gesels nie. Weens wanopvattings en persepsies hieroor is daar baie mense wat steeds hulle lewens as gevolg hiervan verloor. Ongewenste swangerskap en die oordrag van infeksies soos HIV is dikwels die gevolge van onbehoorlike seksuele voorligting en of gedrag. Min mense weet egter dat die oordrag van die menslike papilloomvirus deur seksuele gedrag kan lei tot servikale kanker. Lintrom van Kaapstad het reeds in haar vroeë 30's besef daar is iets abnormaal, toe sy tydens seksuele omgang pyn en ongemak ervaar het. Ek is Hilton Tromp, ek is 'n masjienoperateur by 'n ingenieursfirma. Ek is 44 jaar oud en getroud met Lin. Lin is baie presies op wat sy doen, wat sy wil hê. Die keuses wat sy maak, wat die dinge wat sy wil hê, benefit vir ons albei. En sy is 'n liefdevolle mens. Die eerste keer toe ons agtergekom het dat daar volk was, dat het so ernstig was. Ek het basis gedink, dat is iets wat ek verkeerd gedoen het. Ek was miskien soos met die intercourse was het basis. Ek was te hardhandig, ek was te wild. You know, en ek het fasie gemaak. Servikale kanker kan totaal asymptomaties wees. Maar meer algemene simptome is die van vaginale bloeding of afskeiding. Tilla Poel van Vredenburg het haar algemene praktisyn gaan sien nadat sy die simptome van menopause begin ontwikkel het. Min het sy geweet dat haar lewe die volgende week of twee handomkeer sou verander. Ek is Tamlin Kotse, ek is 29 en ek is 'n F&I assistent by 'n groothandelaar in die Kaap. Sy is baie spontaan, outgoing definitief, wat altyd saam met ons van goed doen. Ek dink sy is 'n persoon wat as sy glo in iets en sy haar kop op 'n blok sit, dan gaan sy dit bereik of dit reg kry. Dis my ma. Sy wou nie net dokter toe gaan vir net om dit sy bloed en sy gedink het, is iets wat gaan oorwaai. Is iets wat self gaan gesond word. Lynn is die een wat regtig vir enigiets dokter toe gaan nie. Wat deur my kop gaan is daar's iets fout. Iets is fout met haar en dat is basies, jy kan niks doen. Jy is man wat daar is om vir haar te versorg, om vir haar veilig te hou. As jy voel, basies jou hand is afgekap. Jy weet nie wat om te doen nie. Tilla en Lin se paai het gekruis met die van professor Henny Botha, 'n gynekoloog van die Universiteit Stellenbosch. Die mees algemene simptome waaroor ons pasiënte kla is abnormale bloeding. Dit kan bloeding wees na die menopause, dit kan wees tussen normale menstruasie en eintlik laat in die siekte is pyn 'n probleem. Jy weet, ongemak in die laar buik of miskien in die rug. My ma is nie 'n persoon wat sal gaan en slaap in die middag. Sy is 'n persoon wat altyd aan die gang is. Sy het gesukkel met rugpyn
En ek dink sy het gekla van 'n pyn op haar lae maag. En toe het sy besluit om te gaan vir die ondersoek. Na 'n paar dae het sy nog gebloei en dan het sy ook haarself nat gepie. En soms dan weet sy nie eens haar broek of haar skirt is nat nie. Dan het ons wel gesê. En dit het gemaak dat sy natuurlik dokter toe moes gaan. Servieskanker is nie 'n familiële siekte nie. Dit word geassosieer met menslike papilloomvirus wat 'n baie algemene infeksie is. Die meeste van ons raak op een of ander tyd in ons lewenstyd geïnfekteerd met menslike papilloomvirus, maar die meerderheid van ons het die vermoë om ontslae te raak van daai virusinfeksie deur normale immuniteit. Dit was frustrerend, want uit al die kinders was sy die een wat geleef het volgens hoe moeder wil hê. Sy was net die goeie kind in die familie. Sy het nie gerook nie, sy het nie gedrink nie. Sy het gesond gelewe. Omtrent so 1 uit 10 mense kan nie ontslae raak van menslike papilloomvirus nie. En as jy 'n aanhoudende infeksie het wat langer as 6 maande tot 'n jaar duur, dan het jy 'n risiko vir hierdie virusse om abnormale selle te veroorsaak wat uiteindelik kan lei tot kanker. Ek het saam met haar gegaan vir die afspraak. Die eerste een het hulle na die biopsie geneem. Die tweede een het ek saam met haar gegaan, want toe wou die dokter haar nou sien om te sê wat dit nou is. Ek dink sy definitief besef iets is fout, is hoekom sy besluit het om te gaan. In sulke gevalle, mens verwag altyd die ergste. Menslike papilloomvirus sprei baie maklik deur vel tot vel kontak. En ons weet dat iets soos 'n kondoom nie effektief is om te beskerm teen menslike papilloomvirus infeksie nie. So die belangrikste vorm van voorkoming is 'n enstof. En op die oomblik is daar 'n nasionale program in skole in Suid-Afrika waar ons vir kinders in graad 4 enstof aanbied teen die onkogeniese tipes HPV, met ander woorde die tipes wat kan kanker veroorsaak. En dit is 'n baie effektiewe manier om die infeksie te voorkom. Sy het vir my geskiedenis het gevang van haar ma af. Ek was nog by die werk en toe ek agterna die gekom. En dan was daar vir my ook gesê, is kanker, het is, sy gaan dood. Ons het ingegaan en wat hulle moes nou voor gesê, sy het kanker. Dit was vir ons allemaal baie erg, omdat ons die ergste verwag het. My vrou gaan weggevat word stadig. Haar asem gaan stadig net feit en dan tot sy ophou. Stap 1 was die bestraling en dan die chemo 1 keer per week. Sy kon nie 'n bietjie water drinkie, dan gooi sy op. Sy kon niks eet nie, sy gooi op. Alles wat in haar mond gaan, het kom weer uit. My name is Lynn Tromp. I am 43 years old. I am a office manager at a financial institution. I would say I'm an extrovert with what I call a very vivacious personality. I'm all out there in your face. I was generally a very healthy person. The only other time I was in hospital was when I had given birth to my daughter and when I had a tonsillectomy when I was something like 10, 11, 12 years old. Ek is Matilda Poel en ek is 'n tuiste skepper. Ek kan eintlik sê dat ek 'n tipe van 'n go-getter mens is. Ek sal enigiets aanvat wat op my pad kom. Ek sal met pershare loop, met pinkhare loop. Ek is maar net een van daai. I was 30 years old. We were having intercourse and I had a very sharp stabbing pain. Enige persoon ken sy liggaam en hy weet presies dat iets is iewers fout. Maar ek het pertinent eers begin dink aan oorgangsjare en al sulke dinge. I went then to the doctor. She said, your cervix looks a bit swollen. So
I'm going to make an appointment for you for a sonar. Then I will also do the pap smear when you come back. My huisdokter, hy het 'n vroukie wat by hom werk en sy het vir my gesê, Matilda, jy moet sorg dat jy by 'n ginekoloog kom. So I'm like, okay, sounds pretty serious, but you know, at 30, you think to yourself, ach, it's just probably something I can get an antibiotic for, something like that. Ek het toe by die ginekoloog uitgekom. Toe ek by haar tafel kom sit, het ek absoluut haar gesig gelees. En sy het met daardie gesig, het sy vir my pertinent gesê, Matilda, jy het kanker. She calls me into her office and she says, Lynn, it's definitely cervical cancer. Omdat ons dikwels in die tienerjare vir die eerste keer te doen kry met jong adolescente wat kom vra vir kontrasepsie, wil ons hierdie verband bring tussen kontrasepsie en voorkoming van servieskanker. Dit is 'n uitstekende tyd om ook te gesels oor voorkoming van menslike papilloomvirus deur of 'n enstof of sifting. Met kontrasepsie en seksueel oordraagbare siektes as fokuspunt is het belangrik dat ons met 'n kenner in die veld gesels. Ek het 'n videokonsultasie gereël met Dr. Marlene de Tooy, 'n spesialist ginekoloog, om ons oor hierdie onderwerp toe te lig. Marlene, jy's 'n ginekoloog en 'n seksuoloog en is dalk die perfekte persoon om mee te gesels oor seksueel oordraagbare siektes en die voorkoming van swangerskap. Ons het deesdae so baie pille op die mark dat jong meisies en vroue regtig 'n groot verskeidenheid het om een te kies wat by hulle pas. Ons het metodes soos vaginale ring wat ons kan gebruik. Ons het ook plakkers en die inspuiting wat vrylik beskikbaar is. As jy nou soos die Marlene van meisies wat op kontrasepsie gaan, hoe oud moet jy wees voor jy op die pil gaan? Ek word baie keer gekonfronteer met ouers wie se dogters in hulle vroeë tienerjare begin met hulle menstruasie en dan is hulle menstruasie partykeer baie swaar of ongereeld. Ons aanbeveling is dat 'n meisie eers vir 'n tydjie lank moet menstrueer tot ongeveer 16 voordat 'n mens begin om 'n hormonale middel, jy weet, vir haar te gee om te gebruik om haar siklus te reguleer. Maar as adolescente op 'n jonger ouderdom seksueel aktief is, is dit waarskynlik beter om jonger te begin om te keer dat hulle 'n tiener swangerskap kry. Dis verseker ook waar. Ons sit in 'n scenario in Suid-Afrika waar mense baie vroeër in hulle lewe begin eksperimenteer. Maar die groot ding met hierdie ouderdomsgroep is as jy op die pil gaan, moet jy elke dag op presies dieselfde tyd van die dag die pil drink. Daarom is die neiging om hulle dan eerder op 'n lang werkende metode te sit, soos byvoorbeeld die implanting of 'n spierinspuiting, wat hulle elke 2 of 3 maande kan kry. Gewoonlik, as die siekte reeds gevorder het buite kan die baarmoeder, dan sal ons bestraling gebruik as primêre behandelingsmetode. En as die siekte relatief vroeg is en beperk is tot die baarmoeder, dan sal ons chirurgie aanbeveel. Ek is toe nou professor Hennie Botha toe, waar hy vir my gesê het dat daar nie 'n manier is dat hy 'n hysterektomie op my gaan doen nie, want die kanker was toe reeds na die linkerkant se weefsel toe ook. Met Tilla se diagnose het ons gevind dat haar siekte het reeds gevorder buite kan die baarmoeder self en ons het voorgestel dat sy behandel word met bestraling. Stap 1 was die bestraling en dan die chemo een keer per week. Dit het toe 'n verskriklike emosionele tyd in my lewe geraak, want elke dag wat vir jou wag is 'n onbekende dag. He explains the whole process to us, tells us that we're first going to do staging because you can't start treatment unless you know what the damage. Lynn het aanvanklik chirurgie gekry, maar haar tumor was 'n bietjie meer weerstandig in terme van terapie, so sy het ook vol dosis chemoterapie en bestraling gehad. Sy kon nie 'n bietjie water drink nie, dan gooi sy op. Sy kon niks eet nie, sy gooi op. About a month or two later, I try to go to the toilet at work and I just can't. It's just blood. Dis nie aangenaam nie. Maar jy is in 'n situasie waar jy weet jy moet absoluut daardeur gaan. Dr. Botha looks devastated. And he says to me, Lynn, the cancer is in your colon now. And
We don't know how to treat it because you're not strong enough to go through chemo again. Die laaste week moes ek inwendige bestraling kry. After the op, he says, you know, Lynn, there's nothing further we can do. I would probably say you've got about 6 weeks. So I go back to Dr. Botha. He says he's going to need to give me a colostomy bag. After the op, he says, you know, Lynn, there's nothing further we can do. I would probably say you've got about 6 weeks. Dit was a groot skok. Is basis iemand sit 'n datum op wanneer jy doodgaan. Dit is altyd moeilik vir 'n dokter of vir 'n versorger om vir iemand te sê ons kan nie jou siekte beheer nie, maar ek dink baie belangrike deel van ons rol is om nie op daardie stadium te onttrek nie, maar om aan te hou om versorging te gee. You can see he's devastated and my family's devastated. So he sends me home and he says, I want to see you again in a couple of weeks time. And I'm like, why? You just told me now there's nothing you can do for me. And he says, yes, but I just want to see that you're still alive. And I said, give me your number and I'll email you. You think, okay, my time is up. I just want to die now. Okay, I'm ready. I want to die now. Die laaste week moes ek inwendige bestraling kry en my professor het vir my gesê dit sal absoluut die doodskoot wees van my servikale kanker. Weeks go by and I'm now past the 6 weeks already and we've now made Christmas and I'm up already. I'm feeling strong enough to be able to walk around. I phoned Dr. Botha and I said, Dr. Botha, I'm tired of waiting for death now. I want to start work. And he says, Helen, you know, come in, let us do an MRI, let us check how far your cancer's progressed. Weer 'n toets gedoen op my. En ja, wonderlike nuus gekry. 3 maande skoon. Alles skoon. And he phones me and he says, Lynn, are you sitting down? And I'm thinking, oh, what news is this doctor going to give me now? He says, Lynn, we can't find your cancer. Your cancer's just stopped, just dormant. There's nothing happening. I was over the moon. I said to my boss, if you're interested in keeping me on a permanent basis, now's the time. Dit is jou eie verantwoordelikheid om jou risikoprofiel te bepaal en te bestuur. Middag Lynn, is lekker om jou te sien. Baie. Dis al nou al 'n lang tyd vandat jy laas enige probleme gehad het, nee. Ja, onkologie probleme. Ja, nee. Wees veral bewus van die algemene simptome van servikale kanker, soos menstruasie wat langer duur as gewoonlik, bloeding na seksuele omgang, pyn gedurende seksuele omgang, 'n abnormale vaginale afskeiding, bloeding na menopause en onverklaarbare pelviese en of rugpyn. Middag Tella, dis nou 'n jaar gelede wat ons mekaar gesien het, né? Dit is 'n jaar gelede, ja. Ek het hom nou al by 'n jaar gehou. Ja. Voorkoming is wel beter as genesing. Verminder jou risiko van servikale kanker deur te gaan vir roetine papsmere, vroegtydige inenting teen die papilloomvirus, veilige seksuele omgang en om op te hou rook. I didn't know what the process was to getting cervical cancer. I didn't know about the HPV virus. I didn't know any of that. HPV, a woman would get from a guy. I wasn't very promiscuous as a young girl. Hilton was my second boyfriend. It was a huge shock because of the fact that we were raised, you must be in love before you have sex. Boys at the age of 11 must get the HPV vaccination. If that must happen and if that gets implemented in our schools from that age, eventually you will wipe out cervical cancer.
Ek was nalatig om nie vir ondersoeke te gaan nie. Dit was die pad wat ek moes stap en dit was die nuus wat ek moes hoor. En ek erken dit absoluut vandag, dat het nalatigheid was. Dit was totaal en al nalatigheid van my kant af. After my daughter was born, the doctor just said, oh no, you've got an infection in your womb's lining. You don't think anything serious of it. So in hindsight, that is probably where it started. The neglect of not taking care of that infection most likely went from an infection to cancer. After getting cancer, you then realize an infection is just your body's way of telling you, I need a bit of help here. I need you to concentrate on this. And I messed up. I did not listen to my body. Gaan net een keer een jaar vir julle ondersoek. Dat julle nie die skok nuus moet kry wat ek gekry het. My advice to women out there is listen to your body. Your body knows. Your body will give you a sign. Just listen to it. Ons het net gehoop en gebid, bly bid dat elke keer as sy sal gaan vir 'n ondersoek, dat sy goeie nuus sal kry. En soos ek sê, sy is baie gelukkig gewees. Ek dink die Here is baie goed vir haar gewees, dat dit elke keer die geval is tot en met vandag toe. I'm in remission for 10 years, I think. Since then, I've managed to slowly build my life up. I've accumulated what I've lost, what through the cancer I've lost. So I've got my home, I've got a car, I've got our relationship is still on track. I've got my kids, I've got now my grandson. As ek kon kies, wil ek my lewe eers gaan voor sy oor 20, 30 jaar van nou af. So ek wil vir haar die rest van my en haar lewe nog saam met my het. I'm glad to say that I'm back where I was pre-cancer. And that was for me my greatest achievement. Seksueel oordraagbare infeksies, soos HIV en die papilloomvirus, is totaal voorkombaar. Swangerskap, het sy beplan of ongewens, is ook totaal voorkombaar. Dis tyd dat ons as Suid-Afrikaners gemaklik raak met die onderwerp en besef, deur ingelig te wees, ons en ons families baie hartseer en verdriet kan spaar.